Ek wil bietjie praat oor my taal en ek weet, oh Rias, wat jy mee besig, maar ja, ek is Afrikaans. En van julle sal gehoor het dat Afrikaans 100 jaar oud is hierdie jaar en is vir my 'n ongelooflike ding om te kan sê dit is die taal waar ek in groot word. Dis die taal wat die Here my mee praat en wat ek sy woord in lees. Dis die taal wat ek die lekkerste ook iemand kan uithaal en grappies maak hoor. En nou weer eens, ek kan bid nie 'n taal nie, ek kan bid nie 'n kultuur nie, maar dit is die taal waarin ek met my verlosser en redder en skepper mee praat en is hierdie ongelooflike voorreg om deel te kan wees van 'n storie van 100 jaar. En ek dink dis iets om op te reflekteer, is dat wees soos jou naam in 'n sin baie bly oor die taal wat jy het. Trots is 'n ander woord, mens wil nie 'n wêreldse trots hê nie, maar dit is 'n wonderlike ding om te weet dat hierdie kommunikasie wat ek al vir 38 jaar doen, hierdie pad wat ek met die Here stap, is in Afrikaans. Here is nie passievol oor Afrikaans nie, hy is passievol oor jou. Maar terselfdertyd verheug ek myself in die feit dat ek deel is van 'n sekere taal en kultuur. En dis nou, ek weet, waar baie mense sê, oh Rias, gaan jy nou ook 'n liedjie soos Joe skryf? Maar dis vir my wonderlik, want dis iets wat ek kan sê is dat ek is deel van 'n groep mense wat op 'n hele ander manier kommunikeer en leef en opgewonde raak oor hele ander tipe goed. En dit is belangrik. En nou sê ek hierdie aan mense wat my ken, is dat as jy die tipe Afrikaans van hou of wat op spinnekop sing, doen dit. Dis nie my styl nie. Ek sal eerder wees die mense wat hy sing van Laurika Rauch, want daai is vir my klein stukkie klas en almal weet my persoonlike pad met op spinnekop is maar bietjie 'n moeilike ene. Maar dit is vir my so ongelooflik om te weet dat ons saam in ons tale so groot verskeidenheid soos daar is in die wêreld, dieselfde God kan dien en loof en prys. En kyk, jou taal is 100 jaar oud as jy hierdie luister. Jy luister dit in Afrikaans. En haal diep asem te sê dat vir 100 jaar is mense besig om die Here te aanbid in daardie taal. Het is ongelooflik om te weet dat God vir ons elkeen die vermoë gee en verskillende mense vermoë gee om in verskillende tale sy naam te aanbid. En eendag as ons saam met die engele gaan sing, gaan hulle seker in Engels, Engels, haha, nee, ek glo nie dit nie. Gaan hulle in hulle taal sing en ons gaan in Afrikaans en daar gaan 'n ongelooflike hoeveelheid van tale wees wat dit uitroep hoe groot God is en ons kan trots op daardie feit wees dat ons deel is van 'n ongelooflike stuk taal wat al vir 100 jaar uithou en van woorde soos kondensmelk tot konsternasie. Het is ongelooflik. Het is vreeslik lekker.